julle. Ek is van Gauteng, Vanderbijl, en hierdie is my eerste keer by Imagine en my opsomming van hierdie hele kamp is energie. Dis die enigste plek wat ek ken waar kinders in die middel van die aand Vrystaat skree en waar die worship so lekker is. Hallo, ek is Megan. Hierdie was my heel eerste jaar by Imagine en ek moet sê dit was die beste besluit wat ek al ooit gemaak het. Ek het regtig net die Here beleef en al die mense om my, ek het net soveel liefde gevoel. Al het ons nie baie geslaap nie, dit was regtig die beste experience wat ek al ooit gehad het. Hallo julle, ek is RW Liebenberg en Imagine het my gehelp om my te lei na die Here toe en het my regtig gehelp om die Here ontmoet. Die praise and worship is awesome hierso en ek moet sê die mense is baie nice hierso. My eerste Imagine jaar was baie lekker geweest. Ek het actually hierdie jaar die Here ontmoet. Ek het gevoel dat ek 'n koneksie, ware koneksie gemaak het met kinders wat ek nog nooit beleef het nie, wat ek met God gemaak het, en ek is baie dankbaar daarvoor. Thank you guys so much for making another Imagine possible for me. Last year I was a camper, this year I am a volunteer, and it was just such an amazing experience. Thank you for making it possible. Hierdie is my tweede Imagine jaar en dit was vir my baie lekker. Ek het teruggekom omdat ek 'n sterker verhouding met God wil geskep het en meer vriende gemaak het. So, dit is my derde jaar by Imagine Camp en die rede hoekom ek teruggekom het, is want ek voel daar is meer goed wat ek wil uitvind en ek wil die Here meer vind. So vir my eerste jaar was dit ongelooflik. Ek het dit baie geniet. It's something that you can't replace. It's something that you can really enjoy. And I think the feeling, the connection with God is absolutely amazing. Something that I've never felt before. Vir my as 'n groepleier wat deel is van 'n skool, is dit vir my amazing om te sien hoe die kinders die hele Imagine Camp ervaar en hoe hulle wil elke keer terugkom en wil net weet wanneer ons gaan. En dan die groei in kinders. As jy kyk na hoe ek hulle gesien het die eerste keer toe hulle gekom het en nou hoe hulle nou is, is daar redelik geestelik verskil in van die kinders. En dit is vir my groot genoeg motivation om weer te kom elke jaar, jaar na jaar. Ek wil net sê dit was 'n ongelooflike ervaring om hierdie plekkie by te woon. #Imagine is regtig, dis regtig, jy geniet dit baie baie. En ja, dis net regtig ongelooflik en jou geloof word soveel sterker elke keer as jy hierso bywoon en jy gaan dit net baie geniet. Hallo julle, dit is my tweede jaar. Ek het besluit om weer terug te kom, want my eerste ervaring was so ongelooflik. Soos jy kan net nie een keer kom en dit net weer los nie. Want die Heilige Gees, as jy praise and worship, dit tas jou so aan. Dis like jy voel soos 'n heel ander mens. Jy voel nie, jy voel nie weer asof jy daai fout gaan maak nie en jy weet as jy terugkom en alles gaan net verbeter en soos like is mense waarmee jy kan praat as jy met iets sukkel. So dit is my eerste jaar. Ek is definitief nie spyt ek het gekom. #Imagine is soos belewenis waar jy kan sien hoe baie kinders loop uit na die Here, smag na die Here, is honger vir sy woord. Die encounters is amazing. Die workshops is amazing. Jy leer so baie daaruit. Jy leer van jouself. Jy leer van die woord. So ek nooi jou uit, kom volgende jaar 2027 #Imagine. Jy sal nie spyt wees nie. Hallo, my naam is Kaylee Engels en dit is my tweede jaar by Imagine en die rede hoekom ek teruggekom het, is net weer die gevoel wat jy kry hierso, die mense wat om jou is. Jy voel dadelik die Heilige Gees hierso. Ek het die Heilige Gees laas jaar hier gevoel en ek het besluit om my hart vir die Here te gee en net gedink, hoekom kom ons nie terug nie? Hoekom doen ons nie net 'n tweede jaar nie? So kom Imagine toe, jy gaan dit geniet en die Here voel. #Imagine 2026 is over and done. But it has been one of the most amazing experiences. Every year I get to experience. I've been coming to #Imagine since 2013, 2014 when it started. And every year you just get to experience the amazing love of God, the amazing calling of God on young people's lives, and just the way that He want to send out young people. So I really want to encourage, if you've never heard of #Imagine and you really want to become part of a movement that is busy changing South Africa, this is your invitation for #Imagine 2027. See you there. Grace and peace.